Goeiedag. Ek lees vir ons graag Psalm 54 vers 6. Kyk, God is vir my 'n helper. My Heer is die een wat my lewe ondersteun. Daar is oomblikke wanneer dit voel asof jy heeltemal alleen staan. Die mense van wie jy ondersteuning verwag het, is net eenvoudig nie daar nie. Dalk verstaan hulle nie jou situasie nie. Of dalk kies hulle selfs teen jou. Dit laat 'n mens kwesbaar en moedeloos voel. Dit is presies die agtergrond van hierdie Psalm. Dawid was nie deur vreemdelinge verraai nie, maar deur die Sefiete, mense uit sy eie land uit. Hulle het vir Saul vertel wat Dawid wegkruip. Sy lewe was in gevaar en hy kon niemand vertrou om hom te beskerm nie. Tog val Dawid nie vas in wanhoop nie. Hy draai eers na die Here en bid. O God, hoor my gebed. Dan maak sy gebed plek vir 'n baie sterk geloofsbelijdenis. God is vir my 'n helper. My Heer is die een wat my lewe ondersteun. Dawid weet egter dat hy nie alleen deur die gevaar hoef te gaan nie. Die Here self dra hom. Dit is ook 'n waarheid waaraan ons onsself gereeld moet herinner. Ons kan teleurgestel word deur mense. Planne kan misluk en omstandighede kan net onverwags verander. Maar God se trou hang nie af van mense nie. Hy bly dieselfde, ook wanneer alles rondom ons onseker begin voel. Daarom kan ons ons nood eerlik voor hom bring en weet dat hy ons nie alleen laat nie. Hierdie Psalm eindig met dankbaarheid. Dawid loof die Here omdat hy weet dat God reeds besig is om te werk, selfs terwyl die gevaar nog nie heeltemal verby is nie. Dit leer ons dat geloof nie wag totdat alles opgelos word voordat dit God prys nie. Geloof vertrou dat die Here ook in die middel van die stryd besig is om sy kinders vas te hou. En die vraag is, na wie draai jy eerste wanneer jy onder druk of in nood is? Liewe Vader, dankie dat U ons helper is en ons lewe ondersteun. Leer ons om eers na U toe te draai wanneer ons bang of moedeloos voel. En gee ons die vertroue om op U trou vas te hou. Amen.